Luister mooi. Die wet het deur Moses gekom. Jezus het genade en waarheid gebring. So met andere woorden, ons als lichaam van Christus kan of bezig wees met die wet, of ons kan bezig wees met die woord. En volgende zondag mag jy nie mis nie. Volgende zondag gaan ons uitvind, wat is die wet en wat is genade? Want uit de fontein kan niet meer vars en braakwater kom nie. En dit is so fantastisch. En ons gaan volgende zondag uitvind, mense, dis radikaal. Ons gaan volgende zondag uitvind, wat is die gevolg van die wet? En wat is die gevolg van die evangelie wat Jesus Christus gebring het? En dit skit, dit maak jou vry. Dit skit. Dit bring een vrymaking. Dit openbaar wie en wat hij is, en het begin maak, het jy begin lewe. Wie wil graag lewe? Wie wil graag in oorvloed lewe? Wie wil een dimensie begin lewe, waar jy nie meer in hierdie wereld, maar jy is nie eindelijk van hierdie wereld nie. Allemaal van ons. Dat is een ander wereld. Die woord van God sê, dis een onsigbare. Hy sê, hierdie wereld is tydelik, maar in ons is een onsigbare, die ewige. Oeh, wat een plek om te leef. Wat een plek om te leef. En dit is so fantastisch, dit is so wonderlik. Wie het al so gevoel? Jy voel, jy is leeg. Jy voel, dis te vergeefs. Jy voel, maar waar is God? Jy voel, God is so ver. Onthou nie, bediening is ons eerlik. Wie het al so gevoel? Allemaal van ons. En vanochtend gaan God ons help om nie so te voel nie. Vanochtend gaan God ons help om nie so te voel nie. Wat doen aanbidding? Aanbidding maak vol. Dit openbaar God. Dit is nie iets wat jy ontvang nie, maar iets wat jy laat gaan, want die volheid is in jou. Met andere woorden, wat doen aanbidding? Aanbidding maak dat ek net God bewus word waarvan sy volheid reeds in my is. Dis wat aanbidding is. En vandag gaan ons uitvind, wat is ware aanbidding? En as jy dit snap, as het vandag val, sal jy nooit weer hoef te sê, ek voel so leeg nie. Sal ek en jy nooit weer nodig het om te sê, maar waar is God nie? Daar is drie belangrike goeikies rondom aanbidding. Punt nummer 1, dis om God te ken. Dis om God te ken. Punt nummer 2, dis om deur God, deur hom, geken te word. Punt nummer 3, dit is om hom bekend te maak volgens my leefwyse, daar waar ek beweeg. Ons het gedink, maar kom ek sê so, kan ek maar sê wat ek wil sê? Baie van ons christene het gedink, ons het van kerk verander, ons is onder die wet uit, ons is onder genade, want die kerk waar ons nou is, daar is instrumente, daar is dromme, daar is gitare, ons is onder die wet uit. Sê verrassing. Ons gaan vandag uitvind wat is ware aanbidding. In die eerste plek is het om God te ken. Hoe kan jy iemand aanbid wat jy nie ken nie? Dit beteken om deur God geken te word. Want weet jy wat? God wil jou ook aanbid. Rudy, dit kan nie wees nie. Rudy, nooit. Rudy, God is hierdie heilige, bonatuurlijke Abba Vader. Sê Vader. Al die papas wat vandag hier is, kan ek maar vir al die paas vra, aanbid jou kinders jou, of aanbid jy jou kinders?
Kom papa's, kom wees eerlijk. Wie aanbid vir wie? Sê gou vir my, Openbaring sê, wie is waardig om die boek te neem en sy seels oop te maak? Hulle het iemand gesoek wat waardig genoeg is. Wil jy weet hoekom moes hulle iemand soek wat waardig genoeg is? Want jy is vir God waardevol. Nie net jy nie, die wêreld, so lief, so lief, so lief, het God die wêreld gehad. Maar wie was waardevol? Lig van die wêreldbediening. Het jy gehoor wat ek nou gesê het? En dan punt nummer 3 is, om hom bekend te maak. Met ander woorde, ek stap woensdag by Sean Blake in, en ek bestel iets by Sean Blake. En julle sal nie glo nie, Sean Blake het dit nie. En nou het ek 'n keuse, omdat Sean Blake dit nie het nie, het ek 'n keuse. Onthou julle verlede week se boodskap, wie is jy? Het ek 'n keuse, of ek kan sê, julle moet hierdie deure toemaak, wat help dit, 'n mens koop by julle, julle het nooit niks, of ek kan, hom wat ek aanbid, hy wat my aanbid, openbaar maak, en die vrug van die gees, manifesteer, en hulle sien, wie en wat, is die waaragtige God, en God sê, vir die engele, kyk hoe's Rudy besig, om my te aanbid. Of, ons kom van die werk af, en mama wacht vir papa by die huis, maar mama voel nie so wel nie, dan stap papa by die deur in, ek weet dis by julle so nie, en dan is, nie die skaapbrood bietjie gaar nie, dan is die gord gaar. Ek wil vanoggend vir jou kom sê, my ou vriende, my ou vriendinnetjie, aanbidding beteken, jou leefwyse. Aanbidding beteken, wat op 'n donderdag aand daar gebeur, as jy vinger alleen is, en niemand sien jou nie, niemand weet van jou nie, God sê, dit is aanbidding. Dis wat aanbidding beteken. Nou, kyk wat sê Hebreërs 12. Kyk wat sê Hebreërs 12. Dank jy Heilige Gees, is goed. Weet julle wat? Ek kan vandag die beste boodskap preek. Ek kan vandag die wonderlikste boodskap preek. Ek kan vandag vir allemaal sê, julle moet na my luister. Maar jy geweet, dis die Heilige Gees wat maak dat jy hoor. Ek kan vandag vir julle sê, julle moet kyk na wat ek sê. Maar jy geweet, dis die Heilige Gees wat jou laat sien. Dis hoekom Jesus sê, my woord is gees en my woord is lewe. Vandag gaan ons uitvind, wat is ware aanbidding? Dankie vir u liefde, Here. Hierdie waaiertjie waai my bladsye deur mekaar, ek gaan hom so 'n bietjie so draai. Is allemaal gemaklik. Is allemaal gemaklik. Jy moet gemaklik wees om vandag se boodskap te ontvang. Kyk wat sê Hebreërs 12. Kom ons lees sommer van nou vers 26. Toe het sy stem die aarde geskud, maar nou het hy beloof en gesê, nog eenmaal, laat ek jy alleen die aarde nie, maar ook die hemel bewe. En hierdie woord nog eenmaal wys duidelik op die verandering van die wankelbare dinge, as geskape dinge, sodat die onwankelbare kan bly. Ek soek jou volle aandag. As die onwankelbare moet bly, die onwankelbare gaan nêrens heen nie. As die onwankelbare moet bly, as die onwankelbare moet bly, moet dit iewers heen gaan. Of moet het bly? Voor een kort tykie of voor altyd? Kos lees verder. Vers 28. Daarom, omdat ons een onwankelbare koninkryk ontvang het, laat ons dankbaar wees en God so welbehaaglik dien met eerbied en met vrees, want onze God is een verterende vuur. Hoe verskriklik! Dis hoekom volgende Sondag mag jy nie mis nie. As ek onder die wet is, luister nou mooi kerk,
Ek moet jou help vandag, as ek onder die wet is, en ek lees die skrif, ek lees, want onze God is een verterende vuur, dan sê my gedagtes, hey Rudy, jy moet ophou met jou nonsens, God gaan jou zap. Dan sê ons, soos ek die meeste hoor sê, Here, wat van die goddelose in hierdie land? Dan sit ek met een veroordeling, want hierdie God is een verterende vuur, en hierdie God se verterende vuur gaan mense raak, gaan mense stref, terwyl ons nou gehoor het, wees waardevol, wees waardig om hierdie boek te neem, en sy seels te breek. Kan ek vanoggend van my bediening kom sê, as God na jou kyk, sien God jou nie as 'n sonde bewus God nie. God sien jou as 'n waarde bewus God. Kom volgende Sondag, jy gaan vrykom. Nou sê die woord, vers 28, daarom, omdat ons 'n onwankelbare koninkryk ontvang het, laat ons dankbaar wees en God so welbehaaglik dien met eerbied en vrees. Weet jy wat het ons gedoen? Ons kom vanoggend by mekaar en ons sing halleluja, en ons is opgewonde. As ons hier wegry, sê ons, jette ons, het dan vandag die Here gedien. Wat beteken het om die Here te dien? Wat beteken die vrees van die Here? Wat beteken hy is 'n verterende vuur? Wat beteken dit? Die Griekse woord is proskuneo. Dit beteken worship. Dit beteken aanbidding. Dit beteken to lick the hand of your master. Met ander woorde, jy wat vanmôre hier sit, my vriend, weet jy wat? Ons is besig met die evangelie van goeie nuus. Dit beteken, as jy vanoggend hier sit, en jy sit hier met 'n verslawing, jy sit hier met 'n siektes toestand, dan wil die verterende vuur van die liefde van God, wie en wat hy is, daai verslawing namens jou verteer, want jy is waardevol vir God. Dan sê God vanoggend, hy wil hy siekte in jou lewe, wil hy deur sy vuur van liefde so verteer, dat jy hom kan geniet, dat jy kan begin lewe. Hy het gekom dat jy kan lewe, en lewe in oorvloed, want jy is waardevol vir God. Proskuneo, dit beteken, wanneer ek in die finansiële situasie is, vrees ek nie, ek is nie bekommerd nie, want ek weet, met hierdie God, loop ek hierdie ding storm, met hierdie God, spring ek oor die muur, want ek weet, hierdie God is 'n verterende vuur, en hierdie God sal die finansiële situasie namens my verteer, want ek is waardevol, wees waardig om die boek te neem, en sy seels te breek, en op hy vloekhout, was sy seun waardig genoeg, sodat jy jou waardevolheid, sodat jy jou lewe, jou vrede, weet wat hy is, kan uitleef op hierdie aarde. Dis wat dit beteken. God het sy mind opgemaak, of jy het glo vanmôre of nie, God het jou lief. En God sê, ek het jou so lief. God sê, die woord van God sê, die Heilige Gees begeer jou met 'n jaloersheid. Dit beteken, ek moet vanoggend vir iemand sê hier, ek moet vanoggend vir iemand sê, jy sit vanmôre hier, en jy het iets nodig, het sy om te drink, het sy om te rook, om jou op 'n haai te hou, want jy kan nie koop met jou omstandighede nie. God sê, hy begeer jou met 'n jaloersheid, laat toe, dat sy liefdes vuur, die begeerte, daai wat ook al jy gebruik, so verteer, dat God se liefde, God se Heilige Gees begeerte, jou 48 uur, 365 dae van die jaar, op 'n haai hou, van sy vrede, van sy blydskap, van sy liefde, van sy sagmoedigheid, want het jy geweet, jy is sy tempel, hy begeer jou. Ek wil vanoggend vir jou sê, laat toe, dat God hierdie huis renoveer. Dis wat dit beteken, hy is 'n verterende vuur. Dit beteken om hom te dien en te vrees, proskuneo. Dit beteken, as ek in 'n situasie kom, en ek kan nie koop nie, to lick
the hand of my master en te sê, hier is ek, ek aanbid u, ek verheerlik u, ek maak u naam groot, want ek weet, ek is waardevol, ek is kostbaar, u het my so lief, en die verterende vuur van sy liefde verteer, vernietig dit wat my beroof van sy volheid, want hy het my nodig, soos ek hom nodig het, om hom te openbaar maak, wie en wat hy is, en hy is goed, hy is liefde, hy is kostbaar, hy is fantastisch, hy begeer jou. As jy onder die wet is, dan hoor jy dit so. Jy moet ophou met jou nonsens, jy moet eerst ophou met dit, jy moet eerst ophou met dat, dan sal God, God sê nee, my liefde is so verterende vuur, laat my toe, ek sal dit waarmee jy moet ophou, vir jou verteer. Kos waar hy so'n bykie vir hom. Yes, ek het besoekers, ek weet nie hoekom het so is nie, ek moet altijd inhou hiervoor my gedra. Ek wil uitdak. Dis die God wat ek kan bid, dis hoe my pa lyk. Sê gou vir my, as jy vir jou kind lief is, ek ben nie als allemaal lief vir julle kinders. Sê gou vir my, wacht. Nee, wacht, ek kan nie vir Reino, vir Reino gebruikie, was een teerpijntje, maar ek gaan vir Reino gebruik. Dis hulle seun, Sarah en Suzette, hy is op Appington in die koshuis, en dis een aanpassing. Sê gou vir my, as Reino nou vir Sarah en vir Suzette bel, en sê, hy het probleme, hy het dalk een financiële probleem, daar is probleme op Appington, gaan hulle vir hom sê, luister my seun, luister, jy moet maar op jou eie probeer, of klim hulle in hulle voertuig, en hulle trek al by olifantshoek. God, my Abba Vader, is dieselfde. Wanneer hierdie seun in een situasie kom, wanneer hierdie seun in een sonde begeerte vastgevang word, is sy liefde soos een verterende vuur, wat hy begeerte, wat hy ding wat sy seun wil boelie, so wil verteer, versmoor met sy liefde, dat sy seun uitbreek in vryheid. Dis wat het beteken, om die Here te dien, en te vrees. Kom ons gee hom 'n lofoffer, hy verdien dit. Weet julle wat is die probleem met die wet? Dries, God is 'n verterende vuur. Dries, jy moet ophou met dit, jy moet ophou met dat, jy moet ophou met dit, jy moet ophou met dit, Peter moet ek aangaan. Jy moet ophou met dit, jy moet ophou met dit, jy moet ophou met dit. En dan sê Dries, wow, hierdie God is, ek moet hom vrees. Oeh, ek is mos 'n arme sondaar. Jy gaan nie te voor my kom sê nie. En dan probeer Dries van my hore af, ophou. Jy is nie teen Woensdag. Kan Dries nie meer nie. En Donderdag doen hy alles 'n bietjie beter. God wil vanoggend vir iemand kom sê, laat bietjie toe, dat my liefde, dit wat jou wil beroof van my volheid, namens jou kom verteer, so dat jy net kan geniet wie ek is. Het ons gehoor. En net om dit te snap en te beginne leef, is vir God aanbidding. Is vir God aanbidding. Proskeneio beteken ook, dit beteken om neer te buig. Hoe buig ek neer in die week? Loop ek heel dag so? Wat doen jy? Nee, ek aanbid die Here. Weet jy, hoe buig jy neer? Jy buig neer, jy aanbid hom, wanneer jy in 'n situasie kom, en al wat jy doen is, jy gee 'n tree terug, en jy geniet sy teenwoordigheid, jy rus in sy liefde, jy rus in sy vrede, en jy laat toe, dat die verterende vuur, wat sy liefde is, die ander persoon, wat jou aanval, wat jou wil roer, die agressie in hom, verteer, dat hy deur jou, en in jou kan sien, waarlik, wie is God? God sê, dit is aanbidding. God sê, dit is aanbidding. Het ons gehoor? Ons gaan 'n paar goeiekies hoor vandag. Ons gaan 'n paar goeiekies hoor. Dit beteken, hier is ek. Ek sal u liefde openbaar maak, deur dat ek u eer met 'n diepe liefde en onderwerping. God se waarde is so hoog, hy ag jou waardevol. Het ons gehoor? Kyk nou wat sê, Psalm
42. Kijk wat sê Psalm 42. Hoor nou wat sê Psalm 42, vers 1. Julle wat is lekker om uitverkoop te wees, is lekker om te leven, is lekker om gelukkig te wees, is lekker om vreesvry te wees, is lekker om bekommernisloos te wees. Kan ek vir die bediening iets sê? Kan ek maar van my besoekers iets sê? 2007, ek was 'n besigheidsman in Kuruman, 2007, toe sê die Here vir my, nie verkoop jou besigheid nie, saai jou besigheid, vertrou my, hou al jou skuld, en stap uit. Hier waar ek vandag staan, is ek skuldvry. Hier waar ek vandag staan, is ek so dankbaar en tevrede, want ek het alles. Jy sien, ons kan of werk vir dit, of ons kan toelaat, dat hy weet wat die skepper van hemel en aarde is, dit manifesteer vir dit. Ek wil vanoggend vir jou sê, ek sê dit nie uit hoogmoed uit nie, my bediening sê het baie, ek wil vanoggend vir jou sê, catch the spirit of the leader. Wie wil graag op 'n plek begin beweeg, waar jy waaghalsige geloof het? Wie wil op 'n plek beweeg, waar jy net beginne, en dan sê hulle, dit kan net God wees. God noem dit aanbidding. Kom, ons gaan aan. Psalm 42 vers 2, soos een hert wat smag na waterstrome, so smag my siel na u, o God. Wat is een hert? Een klein bokkie. Wie was al by die wildtuin of die dieretuin, dan sien jy die leeuws, die hyenas, alles, die roofdiere, maar hierdie klein bokkie smag, en hy waag dit om te gaan na die waterstroom. God sê, om hom te aanbid, is om soos 'n hert te smag na die waterstroom. Dit beteken, ek kan nie genoeg kry van hom nie. Dit beteken, waar ek beweeg, smag ek. Ek smag na hom. Dis wat beteken. Ten koste van wat mense sal sê, ten koste van roofdiere, ten koste van wat by ons finansiële omstandighede is, ten koste van wat die een en die een sal sê. Dis wat het beteken. My siel dors na God, na die lewende God, sê lewende God. Het jy geweet, kan ek maar radikaal wees vanoggend, baie van ons Christen boeties en sissies aanbid 'n dooie God? Kan ek vanoggend radikaal wees, besoekers? Hierdie God wat ek aanbid maak jy dood nie. Hierdie God wat ek aanbid kom trek jy my streepie nie. Hierdie God wat ek aanbid kom haal my nie. Die God wat ek aanbid is die God wat die dode lewend maak. Is 'n God wat dit nie bestaan nie. Oproep asof dit bestaan. As jy volgende sê, wow Rudy, dis 'n stelling, kom volgende Sondag, dan gaan jy uitvind, hoekom maak ek die stelling? Jy mag het nie mis nie. Het jy geweet, God is nie skizofreen nie? My vriend, God is gister, vandag, en tot in ewigheid, dieselfde. En ons moet beginne kies, as dit waar is in ons lewens, dan moet ons beginne kies, aanbid ons 'n God wat lewend maak, of aanbid ons 'n God wat dood maak. Ons moet beginne kies. Kom lees verder, vers 3 gaan ek oorlees, my siel dors na God, na die lewende God, wanneer sal ek ingaan, en voor die aangesig van God verskyn, hier kom dit, wat is aanbidding, wat is dit alles, dit alles beteken om voor die aangesig van God te staan, wie wil 24 uur, voor die aangesig van God leef, en voor die aangesig van God staan, kan ek volgende week kom sê, dis makkelijk, Ons gaan uitvind, my siel dors na God, na die lewende God. Wanneer sal ek ingaan, en voor die aangesig van God verskyn? Aangesig beteken aanbidding, aanbidding is die aangesig van God. Dit beteken, luister mooi, kan ek jou sleutel gee, aanbidding beteken, om voor die aangesig van God te verskyn. Dit beteken, dit gaan nie meer
Dit gaan nie meer oor. Dit gaan alles oor. Het jy agtergekom, die meeste van ons. Here, ek het dit nodig. Here, dit. Here, dat. Here, hoekom? Here, waar is u? Kan ek jou goeie raad gee vir oggend? Begin om aanbid. Begin om groot maak. Begin sy lof te besing. Het jy geweet, hy weet wat jy nodig het? So wat beteken aanbidding? Om voor sy aangesig te verskyn. Om voor sy aangesig te staan beteken, dit gaan nie meer oor my nie. Dit beteken, wanneer ek by Sean bly kom, en hy situasie is nie lekker nie, gaan dit nie meer oor my nie. Hoekom pomp jy jou kuitspiere styf? Hoekom wip jy jou? Hoekom ruk jy jou op? Want jy weet, hoekom doen jy dit? Want dit gaan oor... Jammer kerk! Ons is eerlik in die bediening. Hoekom is ons eerlik in die bediening? Want God het jou lief, sê gou vir my, as jy sien jou boetie drink gif, en jy is lief vir hom, gaan jy sê, ha jylle, wat gaan die ander daarvan sê? Of gaan jy vir hom sê, Pita, jy moet ophou, jy vernietig jou lewe. Ons het een doel in die bediening, en hy doel is om te, en dis nie net hoor sê nie, kyk wat sê vers 4, my trane is my spys dag en nacht, omdat hulle, sê bietjie saam met my hulle, ons gaan nou uitvind wat is die hulle, omdat hulle die hele dag vir my sê, waar is jou God? Wie is die hulle? Bekommernis, vrees, wakkerle, situasies, probleme, moeilikheid, wil gedurig vir jou sê, waar is jou God? En die enigste manier, hoe hulle gaan uitvind, wie en wat is jou God, is om hom deur jou bekend te maak, en God sê, ek noem dit ware aanbidding. Ons hoor een woord vanoggend. Ons hoor een woord vanoggend. Vers 6, wat buig jy jou neer oor my siel, en is onrustig aan my? Hoop op God, want ek sal hom nog loof, die verlossing van sy aangesig. My God, my siel, o my God, my siel buig om neer in my, daarom denk ek aan u, uit die land van die Jordaan, en die Hermons, van die klein gebergte af, vers 8, die vloed, roep, na die vloed, kom skryf, het is diep, die vloed, roep, na die vloed, die engel sê, diep, sê dis diep, siek, diep, sê gou vir my, vir die wat glo, sal strome lewende water, waar, uit die hemel, of uit hulle binneste, wie wat is aanbidding, wie wat is om vir die aangesig van God te verskyn, dit begin, dit beteken, die vloed in jou, die vloed in jou, begin uitroep, na die vloed, in God, en dit beteken, mense jy moet hoor, dit beteken, die vloed, in God, dis wederzijds, begin uitroep na jou. Hoekom voel jy leeg? Voel jy leeg? Voel jy God is ver? Omdat jy leeg en ver is? Of voel jy leeg? Voel God ver? Omdat die vloed in God nie dalk uitroep na die vloed in jou. Weet wat is een probleem? Die meeste van ons hoor, sien, maar ons glo nie. En ek gaan nou daarby kom vir jou te wys. Ek gaan nou daarby jou kom, by jou kom vir jou te wys. Die vloed roep na die vloed. By die gedruis van die waterstrome, al die bare en die golwe het oor my heen gegaan. Maar die Here sal oordag sy goedertierenheid, sê goedertierenheid. Ons het nou nog hoor, die Here is een verterende vuur. Nou hoor ons, wat is hy verterende vuur? Sy goedertierenheid. Daarom, kyk vir my, jy moet vir my kyk, ek soek jou volle aandag. Daarom het hy, deur sy verterende vuur, jou sonde geword.
Daarom het hy deur sy verterende vuur jou dood namens jou gesmaak. Daarom het hy deur sy verterende vuur, omdat hy goedertierenheid is, omdat hy net liefde is, die vloek wat Adam ingebring het op die kruis, kom uitkanselleer en hy kom word die laaste Adam. Dis wat dit beteken. Dis wat beteken. Nou kan ek en jy besluit hoe ek moet ophou, of ek en jy kan beginne besluit wat is die waarheid, en die waarheid maak ons vry. Dis die verskil, en is eintlik maklik, en dit gaan jou help hierdie jaar, om uit die mense te leef, waar God net goed is, uit die mense te leef, as mense na jou kyk, al wat hulle kan sê is, woe, God is met die man, God is met die vrou, wie wil daar leef? Dit beteken, my vriend, ek beleef het hierdie week, jy praat met iemand op die telefoon, jy bel iemand in Kimberley, dan praat jy met die persoon in Kimberley ken jou nie, maar die persoon in Kimberley hoor jou stem, maar eindelijk hoor die persoon in Kimberley nie jou stem nie, die persoon in Kimberley hoor Christus in jou sy stem, en dan hoor jy, maar die persoon in Kimberley praat nie meer met jou nie, een demoon praat met jou. Wie wil op so'n plek leef? Allemaal van hom. Wie wil op een plek leef, waar jy nie meer sonde los he, sonde los jou? Wie wil op een plek leef, wanneer hy versoeking kom, hy begeert te kom, wat jou so geboelie het, en hy kom klop aan jou deur, dat is nie meer jy wat die deur oopmaak he, dat is Christus in jou, wat die deur oopmaak. My vriend, dit is die enigste manier, hoe jy gaan vrykom, dit is die enigste manier, hoe ons gaan lewe, en lewe in oorvloed. Vers 9, maar die Heere sal oor dag sy goedertierenheid gebied, en in die nacht na sy, sal sy lied by my wees, een gebed door die God van my lewe. Kan ek volgende vir jou vraag? Ek moet het vraag, is hy die God van jou lewe? Of was hy die God net van jou sondag? Kan ek vraag, is hy die God van jou lewe? Of was hy God net sondag? Ek wil vir die bediening ietsie sê, hierdie wereld raak al hoe deur mekaarder. Wil jy weet hoekom? Hy sê in die week vir my, en vertel vir die bediening hoekom. Wie is die lig van die wereld? Ons. Hoekom is die wereld deur mekaar? Want die liggie is dof. Die liggie is deur mekaarder. Wie wat sê die moslims? Hulle stel nie belang in die christene se godie, want as hulle na die christene kyk, soek hulle nie so godie, want die christene se lewens val uit mekaar uit. Hoor ons jong mens, kan ek vir jong mense sê, as God jou lewe is, is jy nie 'n kloosterkoek nie. Die res begeer wat jy het. Jan Rie stap hier in, nou as jy sê, jette pa, hier is iets anders, ek sê, ja, ek weet wat het is. Die teenwoordigheid van Heilige Gees, krag, lewe. Nou, vloed roep na vloed. In die Grieks beteken dit, jy soek om te vind. Dit beteken, dis 'n wederzijdse soeke. Aanbidding is die aangesig van God. Dan is aanbidding die ontdekking van jou identiteit. Hoor julle? Aanbidding is vir God. Luister mooi mense, aanbidding is vir God, Genesis 1, 26, wat staan daar? God het gesê, laat ons nou mense maak, na ons beeld, na ons gelykenis, en God noem dit aanbidding, God noem dit om in sy aangesig te verskyn. Ek besit oor die vermoë om 48 uur in die aangesig van God te leef, want ek het my identiteit ontdek. Ek weet wie ek in Christus is, wie Christus in my is. Dit maak jou vreesloos, dit maak jou bekommernisloos. Al wat gebeur is, jy het vrede, jy het blydskap, jy het sagmoedigheid, jy het lankmoedigheid. Al wat gebeur is, jy manifesteer die vrug van wie jy is. En as ander na jou kyk, sê hulle waarlik, God is met hom, en God sê, dit is aanbidding. Wat doen ons, as ons by mekaar kom? Jy kom maar by die werk, by jou groepie, dan hoor jy klaar hulle. Dan klaar ons oor dit,
En ons kla oor dat. Hoekom kla hulle? Hulle kla want hulle het vir God nodig. Dan stap jy daarin. Dat jy keuse. Jy kan of saam of jy kan die aangesig van God verskyn. God noem het aanbidding. En hulle kan God in en deur jou ontmoet. En dis aanbidding, my vriend. Die wereld het ons nodig. Wie wat? God het jou nodig. God is gees. God gaan op niemand se skouer klop. Raai wie moet op die persoon se skouer gaan klop? Jy. Ons kry gister mense. Toe die vrou instap, die vroukie van Appington af, toe sy instap, sy het probleme, ek weet nie wat hulle om probleme is nie. Toe sy instap, vraag, wat wil julle drink? Sy wil graag een glasie water hê. En dan gooi jy glas water vol. Toe ek die glas water vir haar so gee, toe kom so van gee, toe vertel ek vir haar, wat is die probleme? Daar is Annetjie. Mense, jy gaan nie meer mol toe, om te gaan brood en melk koop nie. Jy gaan nou mol toe, want die moontlikheid is groot, dat iemand, vir God, nie vir jou, vir God, nodig het. En God noem dit, aanbidding. Het ons gehoor, kom ons gee mes een lekker lofoffer. Aanbidding is die openbaarmaking van wie en wat hy werkelijk is, en dit identificeer jou. Om in die aangesig van God te wees, beteken, hy leef deur jou, jy openbaar hom. Aanbidding is wie jy werkelijk is, en jou vryheid in hom. Aanbidding maak jou vry van jouself, want dit gaan nou alles oor hom. Kijk wat sê Johannes 4. Kijk wat sê Johannes 4. Is allemaal nog gemakkelijk. Kijk wat sê Johannes 4. Mense, as jy begin te leef, raak jy nie leeg nie. Wie wat 16, 17 jaar terug, sê hulle vir my, Rudy, jy hoef nie so opgewonde te wees nie. Na 4 jaar is het weg. Weet julle wat? 20 jaar later is het erger. Het is erger. Ek moet dit gedurig vir die Christentjies om verskoning vra, omdat ek so opgewonde is. Hoe verskriklik! Kan ek maar vra, as jy bly vanmôre? Rudy, hoe kan ek bly wees? Jy geweet wat gaan in my bankstaat aan? As jy moet vir my vra, sê ek, het jy geweet wat gaan in die troonkamer aan? Woe! Ek is een kleinkie, ek moet inhou. Kijk wat sê Johannes 4. Ons kyk gister een videokie van, wie sê mense, jy vrou, hy man, wat so mooi sing? Man, wat jy van nou, hy witkop. Karleen van Jaarsveld en so ander vriend van haar, sê maar, hy sing mooi. Maar hierdie ou, Annetjie sê, jette, Anton, Antonie, maak jy saakie. Hy is altyd so opgewonde en hy dans, en hy sê ek, hee-ha! En die Here sê vir my, by die geestelike goed, in die kerk is het jy. Dis jy, Rudy. Dis jy, Rudy. Ek sê, dankie, Here. Ek sê, dankie, Here. Wie wat, ek kan bid te God, wat ek nie vir hoef voor te gee nie. Maar ek is uitverkoop aan hom. Hy is my lewe. En hy is goed. En hy is fantasties. My vrou, wat wys jy? Wat sy tekens wys jy vir my? Sê, ons gaan van bid, ons gaan nou van bid, ons gaan van bid, hy is sieke reg, ons gaan nou van bid. Kijk al wat sê Johannes 4. Johannes 4 vers 23. Vers 23. Onthou julle, Jesus was by die put. Jesus kon nie water skep, hy het nie een skep ding gehad nie. Die Samaritaanse vrou kom by hom, en Jesus in gesprek met haar, en as jy gauw terugblaai, sê Jesus vir haar, sê vir haar in vers 14, maar elkeen wat drink van die water wat ek hom sal gee, sal in ewigheid nooit dors kry nie. Maar die water wat ek hom sal gee, sal hom word een fontein van water wat opspring tot in die ewige lewe. Wat beteken dat jy word nie meer dors nie? Kan ek gou vir my bediening ietsie sê? Jy kan op 'n Vrydag aand boom toe ry. Jy kan op 'n Vrydag aand, watter plek is nog in Kuruman? Jy kan flying fish gaan koop. Dis 'n grapie, Amanda. Jy kan op 'n Vrydag aand na enige plek toe ry en jy sal oral mense vind. Wie jy hoekom sit hulle by die boom en hulle kuier? Wil jy weet hoekom? Want hulle is op soek na dit wat die leemte wat net God kan vul soek. Dis al verskil.
Hier kom ook hier by my, so rukkie terug. Die kerk in Kuruman het moedeloos geword. Hy is verslaaf. Erg. Hulle het hom al weggestuur na die plekke toe, dan kom hy erger verslaaf terug. En ek is altyd in die dorp as ek die laaste uitweg. En hulle kom na my toe, en ek vertel hom van Godse liefde, en ek vertel hom wat God van hom dink, en hy ontdek sy identiteit, en die jaloerse Heilige Gees, wat hom begeer om van hom besit te vat, maak hom onmiddellik vry, soos in vry. Want jy sal die waarheid ken, en die waarheid maak jou vry. Wat het gebeur? Al wat gebeur is, toe hy dit snap en het hoor, want geloof kom door die gehoor, toe hy dit hoor, en hy sê, ek glo, toe word hy stroom, water, en omgejoe, en hy is nie meer dors na verslaving nie, hy is nie meer dors na dit nie, want in hom is een ander mag, in hom is een ander kracht, in hom is een stroom, levende water, wat uitborrel, en uitborrel, en uitborrel, wat sal opspring, tot in die ewige lewe. Sê vir my, wie was al by Ograbiese watervalle? Toe hier daar staan, toe sê hy vir hy stroom, stop, kon hy. As Ograbiese watervalle in vloed is, wat beteken Ograbies? Groot, geraas. Ga jy vir Ograbies sê, hey man, raak rustig, kan hy. Nou as God jou aanraak, met sy strome, sy lewende water in jou, en het begin na borrel, dit begin na borrel, dit begin na borrel, dit begin na borrel, sê saam met my borrel, ek sê dit, want die Heer is bezig om mense aan te raak, dit begin na borrel, hier is van ons, waar hy stroom gesmaak het, maar ons het bezig geraak, en hy stroom het nie opgedroog, daar is net versperrings, wat net hy kan, en hy stroomborrel, sê hy stroomborrel, maak jou oor toe, sê Here, dis ek, sê Here, dis ek, sê ek het dit nodig, Here, ek het dit nodig, Here, ek het dit nodig, Here, kyk nou wat sê Johannes 4, vers 23, daar kom hy hier, en dis nou, wanneer die ware aanbidders, die Vader in gees en waarheid sal aanbid, want die Vader soek ook mense, wat hom so sal aanbid. God is gees, en die wat hom aanbid, moet in gees en waarheid hom aanbid. Die vrou sê vir hom, ek weet dat hy die Messias, met die Messias kom, hy wat Christus genoem word. Wanneer hy kom, sal hy ons alles verkondig. Wat beteken dit, om God in gees en waarheid te aanbid? Dit beteken om jou voor hom neer te buig, en aan hom die eer te gee. Dit is een leefwijse. In die gees beteken, in die ware jy, daar is geen voorgee of masker nie. Wie jy werkelijk is en voel, jou hele hart. Markus 7 vers 6 sê hy vir hulle, hierdie volk aanbid my, hierdie volk eer my met hulle lippe, maar hulle hart is ver van my af. Kan ek maar vir jou vraag, wat is jou hart? Jou hart beteken, dis die stoel, dis die stoel, Dries gee gauw die stoel hierso. Ek moet dit wys, die mense moet dit verstaan. Ek staan hier langs by Dries, hou vas jou om so vir my. Jou hart is die stoel, waar jou emoties op rus. So met ander woorde, dit wat jou emoties is, reflekteer eindelijk dit wat jou hart is. God sê, hy soek jou hele hart. Wat is jou hart nog? Jou hart is die fabriek. Hy fabriceer jou intellect en jou logica. Jou hart is die plek van hoe jy dinge verstaan en hoe jy lewe. Hoe jy vandag lewe, wat jy vandag doen, sy oorsprong is uit jou hart. Dis ook om Spreuke 4:23 sê, bewaak jou hart,
meer as alles wat bewaar moet word, want uit jou hart is die oorspronge van die lewe. Kan ek iets radikaal sê, kerk? Prediker 3 vers 11 sê God, hy die ewigheid, luister, hy die ewigheid in die hart van die mens geplaas. Die ewigheid, dis die roeding, ek gaan 'n stelling maak, die ewigheid is nie in die hemel nie. Hulle word teruggebring. Die ewigheid is in die hart van die mens. Dis hoekom Johannes 4 sê, hierdie stroom sal opspring uit jou binneste, uit jou hart, tot in die ewige lewe. En jou hart beteken ook, wat glo jy? Het jy geweet, dit wat jy glo, word jy. Dit wat jy glo, word jy. Met ander woorde, lig van die wêreldbediening, dit wat jy op hierdie oomblik is, is dit wat jy glo. Rudy, dit kan nie wees nie. Wat beteken dit om te glo? Dankie, jy kan gaan sit. Wat beteken dit om te glo? Kom, ek help gou iemand. Sê vir my, ek verloor mense, ek weet dit, ek sien dit. Jy hoor vanoggend 'n boodskap by vriend wat jou lewe gaan red. Wat beteken dit om te glo? Glo beteken, ek is daarvan oortuig, in my hart. Met ander woorde mense, as ek sê ek glo, dan sal julle dit in my emosies sien, want die stoel van my emosies is my hart. Wat beteken om te glo? Ek gee my daarin oor, ek surrender. Ek onderwerp my daaraan, ek raak afhanklik, ek verlustig my daarin, dit bring 'n bewustheid en die gevolge daarvan 'n begeerte in my hart, en uit daai begeerte begin ek leef. Daarom is dit so belangrik. Wat glo jy? Weet jy wat? Ons kan sê, halleluja Rudy, ek glo. Maar in die week sal jy agterkom wat jy glo, want dit wat jy glo, word jy. Sê gou vir my, is dit jou werke wat van jou 'n slegte mens maak, of is dit wat jy glo van jou 'n slegte mens maak? Sê Eina, dis nie jou werke wat jou diskwalifiseer nie. Volgende Sondag moet jy kom. As jy onder die wet is, jy sê, Rudy, mag jy het sê, ja, hier jaar gaan die Here die krane oopdraai. Sê gou vir my, wie wil graag doodgaan hierso? Is enige iemand wil doodgaan vandag? Is enige iemand wat wil doodgaan? Niemand nie. Weet jy hoekom wil ons Christene doodgaan? Want ons glo dit. Weet jy hoekom glo ons dit? Want ons is onder die wet. Wat het genade en waarheid kom bring? Lewe. Watter lewe? Lewe in oorvloed. Waar? Eendag hierna of nou? Kom volgende Sondag. God gaan jou verras. So wat is ware aanbidding? Om God te verheerlik. Nou, kyk gou wat sê 1 Petrus 5. Ek is amper klaar. Ek gaan ons God die kans gee om ons te bedien. Kyk wat sê 1 Petrus 5. En dis 'n shocker. Hoor wat sê 1 Petrus 5. Vers 5. 1 Petrus 5 vers 5. Weet julle wat het nou gebeur? Pas gebeur. 'N godsdienstgees is nou gestir. En hy godsdienstgees sê, dit kan nie wees nie. Kos laaste dag. Hoor wat sê 1 Petrus 5 vers 5. 1 Petrus 5 vers 5. Net so moet julle jongeres aan die ouderes onderdanig wees en wees allemaal met ootmoed beklee en onderdanigheid aan mekaar. Hier kom dit. Want God weerstaan die hoogmoediges. Maar aan die nederiges gee hy genade. Verneder julle dan onder die kragtige hand van God, sodat hy julle kan verhoog op die regte tyd. Stop daar. As ek dit verkondig, dan dink ons meerderheid Christene om jou te verneder beteken, Here, ek is nie werd om die seun genoem te word nie. Here, ek is 'n arme sondaar. As dit u wil is, wees my genadig. Here, dit gaan nie goed met my finansies nie. Ek wonder, wat het ek
verkeerd gedoen, dan belei ek vanaf Jan van Riebeek. Ek vat om deur Noag, ek vat om deur tot vandag toe, en ek dink, ek is so nederig, terwyl Filippense 3 sê, jy wandel as 'n vijand van die kruis, want jy is waardevol, en God sê, kyk hoe hoogmoedig is Rudy. Dis hoogmoed van God. Wat beteken om nederig te wees? Dit beteken om te sê, wow, ek weet wie ek is, op die kruis het hy 'n prys betaal, hy het my sonde geword, kon soos die een sê, ek is heilig, ek is onberispelik, ek is sonder gebrek, ek is herfgenaam, wie en wat hy is, is ek, wat hy van my dink, wat hy van my glo, is wat ek dink, is wat ek glo, en ek verheerlik hom, ek maak hom groot, en God sê, wow, kyk hoe nederig is my seun. Kom volgende Sondag, my vriend, God gaan jou help. God gaan jou help om vry te kom. Hoogmoed van God is hierdie saartjie jammer. Dit wil het attitude van, ek is so jammer, ek lewe. Dit wil God gekom het, dat jy kan lewe en lewe in oorvloed. Jesus, ek is blij, jylle allemaal sê oorvloed. Kyk wat is nog hoogmoed. Kyk wat sê vers 7. Werp. Sê bykie saam my eers ook koek. Kos lees vanaf vers 6. Verneder julle dan, onder die kragtige hand van God, so dat hy julle kan verhoog op die regte tyd. Kos lees vanaf vers 5. Net so moet julle jongeres aan die ouders onderdanig wees, en allemaal met ootmoed bekleed en onderdanigheid aan mekaar, want God weerstaan die hoogmoediges, maar aan die nederiges geen genade. Verneder julle dan, onder die kragtige hand van God, so dat julle kan verhoog op die regte tyd. Nou vertel hy vir jou, hoe verneder jy jou? Nou vertel hy vir jou, werp al julle bekommernis op my, want hy sorg vir julle. So met ander woorde, as ek wakker lê en my bekommer, sê God, dit is hoogmoed, want ek glo nie, dat hy sê, ek weet wat jy nodig het nie. Die meeste van ons, kinders van die Here, het gedink ons leef in nederigheid, terwyl ons eindelijk hoogmoedig is, want ons wandel as vijande. Volgende Sondag gaan ek het bietjie oopmaak van die kruis. Ons wandel as vijande van die kruis. Nou wat is ware aanbidding? Dit is amper klaar. Kyk wat sê Romeine 12. Rokkie, so slankie projekter aan dat hy warm word. Wat is ware aanbidding? Kyk wat sê Romeine 12. Wat is ware aanbidding? Romeine 12 vers 1 sê, ek vermaan julle broeders, by die ontferming van God, dat julle jou liggame stel, as 'n lewende, heilige, en aan God welgevalle offer. Dit is julle redelike godsdienst. Wat beteken dit? Hierdie is die tempel, is die woning van 'n lewende God. Hoekom begeer Heilige Gees jou met jaloersheid? Want daai verslawing, daai siekte, daai depressiewe emosie neem spasie in wat eintlik aan Heilige Gees behoort. Daai vrees, daai bekommernis neem spasie in, want God wil sy tempel renoveer. Dis hoekom Romeine 8 vers 11 sê, dieselfde Heilige Gees wat hom uit die dode opgewek het, wat in jou is, is daar om jou hoendervleis te gee. Wat staan daar? Is daar om jou sterflike liggaam lewend te maak. Hoekom sien jy dit nie? Want jy leef nie in sy aangesig nie. Kan ek my ietsie vra? Logika. As die selfde Heilige Gees in jou is, wat hom opgewek het, om hierdie liggaam wat oud word, lewend te maak, beteken dit, jy moet ouer word en ouer word en siekliker word, of beteken dit, dit moet eindelijk met jou al hoe beter gaan. Kom kerk, ek challenge jou vandag. Ek challenge jou. Dit moet met jou beter gaan.
Vers 2, word jy aan hierdie wereld gelijkvormig, die wereld beteken onder andere die wet, kom volgende zondag, God gaan jou verras, wet, maar word verander, as jy moeg word, kan jy bykie opstaan, gooi vir jou koffie in, maar vernieuwing van jou gemoed, so jy kan beproef, wat die goeie, en welgevalle, en volmaakte wil van God is, want dier die genade wat aan my gegee is, luister mooi, sê ek vir elkeen wat onder julle is, luister mooi, dat hy nie meer van homself moet dink, as wat een mens behoort te dink, maar dat hy daaraan moet dink, om besadig te wees, na die maat van geloof, soos God het aan elkeen toebedeel het. Want soos ons in een lichaam baie lede het, en die lede nie allemaal dieselfde werking het, so is ons allemaal saam een lichaam in Christus, en elkeen afsonderlik lede van mekaar. Stop gou daar, as ek lig geraak is, en ek is ongelukkig, ek noem een voorbeeld, ek gaan van Fanny gebruik, ek is ongelukkig, omdat Fanny per abuis nie iets aan my gedoen het nie, hy het my dalk nie gegroet nie, of hy dalk nie terug vir my ge-WhatsApp nie, of dit lyk vir my, hy het my snaaks aangekyk, en ek raak ongelukkig, en ek begin opvleend raak, en hiermerig raak, is dit nie teen Fanny nie, dis gemik teen die lichaam van Christus. En dis vir God nie aanbidding nie. Het julle gehoor, die ou wat nie eers vir God ken nie, kan ek jou skok, is vir God net so belangrik, as ek en jy wat vanoggend hier sal. Halleluja. Kom ons lees verder. Vers 6, en ons besit genadegawes wat verskil volgens die genade wat aan ons gegee is. Is het profesie na die maat van geloof of bediening in die werk van bediening, of wie leer in die lering, of wie vermaan in vermaning, wie uitdeel in opregtigheid, wie voorganger is met ywer, wie barmhartigheid bewys met blymoedigheid. Dit beteken, Rocky, ek en jy wat op 'n Sondag hierdie equipment kom aandra, ons wat hierdie goed opslaan, ons doen dit tot eer van hom, God noem dit aanbidding. Dit beteken, jy wat by die deur staan, en wat allemaal verwelkom, wat allemaal laat thuis voel, wat vir allemaal omgee, God noem dit aanbidding. En dit beteken, om finansieel te kan gee, om te kan gee, is vir God aanbidding. Dis Godse hart, so lief het God die wereld gehad, dat God gegee het. Kom ons lees verder. Vers 9, laat die liefde ongeveins wees, veras die wat sleg is, hang die goeie aan. Wees hartlik teenoor mekaar, met broederliefde. Die een moet die ander een voorgaan in eerbetoning. Dit beteken, manne, ons rose was moeilike mense. Yes, kort van draad, kort die meer, ons kon nie by mekaar kuier hê. Noem een voorbeeld. As jy in stryd is met iemand, as jy in konflik is met iemand, en jy weet, jy gaan die geveg wen, dan ag jy jou, as die minste, dat God verheerlik kan word, en jy verhoog die persoon, en God sê, dit is eintlik vir God, aanbidding, want jy maak God openbaar. Het ons gehoor. Wat beteken dit nog? Vers 10, wees hartlik teenoor mekaar met broederliefde. Die een moet die ander een voorgaan in 'n betoning. Sê bietjie saam met my, koek is nie 'n vloekwoord nie. Sê saam met my ook koek. Hoor ons in vers 11, wees nie traag in die ywer nie. Wat beteken dit? Die wekker gaan volgende dag en hy dink, nee, wat? Is cricket. Rudy, deel ons die DVD uit. Ek sal maar volgende week kry en kyk ek die preek. En ek kyk hoe speel die Proteas. Het jy geweet, om in die ywer te wees, om opgewonde te wees, ek kan nie wag nie, dis hoe ek leef, ek kan nie wag vir Sondag nie, ek kan nie wag nie, het jy geweet, vir God is dit aanbidding? Hoor wat sê, wees vurig van gees, dien die Here. Wat beteken vurig van gees? Wat beteken om vurig van gees te wees? Wat beteken dit, om vurig van gees te wees? Ek gaan nie demonstreer nie, ons los dit. Verbly julle in die hoop, wees geduldig in die verdrukking, volhard in die gebed. O Gods, wees geduldig in die verdrukking. Wat beteken dit, ek is geduldig in die verdrukking? Ek bekommer my nie. God sê, dit is aanbidding.
Wees geduldig in die verbitter. Maak voorziening aan die behoeftes van die heiliges. Streef na gasvrijheid. Met andere woorden, hier stop driesele. Dan sê ek nie, my vrou, kos kruip weg, hier is driesele nie. Wees gasvry. Wat doen jy as jy mense innooi, al wil jy nie daai nie? Ek jok. Dit beteken, God noem dit aanbidding. Wie jy hoekom? Want die kans is groot, dat hulle deur jou God gaan ontmoet. Vers 14, o gods, sien die wat julle vervolg. Julius, sien en moet nie vervloek nie. Hoor julle, wees blij met die wat blij is, ween met die wat ween, wees eengesind onder mekaar, moet nie na hoë dinge streef nie, maar voeg julle by die nederige, moet nie eie wees wees nie, vergeld nie men kwaad vir kwaad nie, bedink wat goed is voor alle mense, as het moontlik is, so ver as het van julle afhang, leef in vrede met alle mense, moet julle nie wreek nie, geliefdes, maar gee plek vir die toren, want daar is geskrywe, aan my kom toe die wraak, ek sal vir geld spreek die Here, as jou vyand en honger het, gee hom iets om te eet, as hy dors het, gee hom iets om te drink, want sodoende sal jy op sy hoof vuurige kolle ophoop, laat jou nie die kwaad oorwin nie, maar oorwin die kwaad, deur die goeie, en God sê, dit is aanbidding, God noem dit aanbidding, my vriend. Nou, belangrijk, aanbidding is voor mij mijn schuilplek. Met andere woorden, als daar bekommernis wil kom, als daar iets kom, begin ik om verheerlik. Ik begin om groot maak. Ik begin zijn lof besing. En ik skuif in die schuilplek en niks kan mij aanraken. Aanbidding is mijn heiligmaking. Als die vieslijke, simpel verkeerde begeerte wil kom, maak ek hom groot, verheerlik hom. So heiligmaking is my oorwinning as gevolg van my aanbidding. Aanbidding is my uitkomst, aanbidding is my beskerming, aanbidding is my sekuriteit, aanbidding is my lewe. Rokkie, jy kan syf. Kom ons bly so vir die oomblik stil.